Toe obviously jy moes 'n plan maak met hierdie verhoogvrees ding van jou en jy moes na professionele mense toe gaan. Ja, ek het toe uitgesin van James de Villiers wat hipnoterapie doen. En toe dink ek, maar almal het nou al probeer met die verhoogvrees ding. Toe gaan ek na hom toe. En 4 sessies later, toe is dit nie meer 'n trop sprinkane wat hier deurtrek en alles leegvreet nie. Toe is dit net gewone skoenlappers. Maar En wat was nou die trigger om te besluit ek moet 'n plan maak oor hierdie verhoogvrees? Wou jy terugkom in die industrie? Nee. Ek wou nooit eers in die eerste plek. Ek raak senuweeagtig as te veel mense vir my kyk of die aandag is nou op my. Soos nou. En ek het een oggend stilte tyd gehou en toe sit, okay, die boodskap is nou duidelik. Ek moet nou teruggaan in die bedryf in. En toe het ek gesê, nou maar okay, want 'n mens trou nie met die liewe Vader nie. Toe sê ek, nou maar okay, maar ek gaan nie dit soek nie. Dit moet dan maar na my toe kom, dan sal ek nie nee sê nie. En toe sê Henny van Green en sy vir my speel en ek, "Jessie, dit was vinnig." Maar en toe ek toe moet speel, toe besef ek, maar ek kan nie dit doen met, want as jy met daai verhoogvrees, wat gebeur is, ek is op die verhoog en dan die volgende oomblik is dit net so swart en al wat ek hoor is, daar's nie 'n woord nie. Ek weet nie wie ek is en hoekom ek hier is nou nie. En jy kan vir my probeer om my woorde te sê, ek kan dit nie hoor nie, want dis net die bloed wat verbygaan brein toe. En toe besef ek, nee, ek moet nou hulp kry en dis toe ek na James toe gaan.